Hallo, ek is Maggie in Port Elizabeth. Ek wil julle net gou-gou iets wys. Ooh, ek het nie lang handskoene nie en kyk wat gebruik ek om my arms te beskerm teen skrape en wat ook al. Lang kous. Hierdie een ook. Ja nee, jy moet maar na jouself kyk wanneer jy in die tuin werk. Daar is takke, goggetjies, enige ding wat teen jou opkruip en jy is verantwoordelik om jouself te beskerm. En dit is wat ek doen. Ja, ek is besig om my komposhoop vandag reg te ruk. Ek het vorige videoetjie wat ek gewys het hoe my kompos hoekie daar uitsien. Vreeslik onversorg. Nou maar ek gaan vandag die dag vat om daardie komposhoop, as jy wil terug gaan na die videoetjie toe, gaan terug en kyk hoe dit lyk. En ek gaan dit nou tackle. En ek gaan laag lê met 'n karton, meer kombuisafval, meer takkies, blare, gras, grond, en dan gaan ek dit nat gooi en dan gaan ek 'n foto neem om vir julle te wys hoe die komposhoop daar uitsien. Maar ek is opgewonde, die son skyn, die weer is lekker, ek voel goed en ek hoop jy voel ook goed waar jy is. En vertel van my in die komment wat jy doen om jou komposhoop ordelik te laat lyk. En aan die einde van die dag om vir jou goeie komposgrond, swart grond, vrugbare plantgrond vir jou volgende groeiseisoen te voorsien. Maar ek is nou besig met daardie proses. Maar ek gaan vir julle al die tyd op hoogte hou, moenie worry nie. Stap vir stap. Ek is Maggie in Port Elizabeth. My nuwe kykers, ja, ek is Maggie. En my ou kykers, baie, baie dankie vir julle getroue bystand en my saamkuier in die tuin en luister na al my dingetjies. En ek hoop dat julle die video geniet. En asseblief, as jy tyd het, subscribe, like en share vir volgende tuinvideoetjies waarin ek en jy sommer lekker saam deur die tuin gaan stap. En weet julle wat ons volgende keer gaan doen? Ons gaan video's doen wat omtrent insekte en peste en enige goggetjies en enige ding wat ons voedsel aanval. Ons gaan omtrent 'n video omtrent dit doen, die voordele en die nadele en alles rondom dit. Maar ek het ook 'n video wat ek vir julle gaan wys oor 'n skoenlapper, maar dit gaan 'n video wees vir 'n volgende keer. Maar dankie vir jou tyd, vriend. Tot 'n volgende keer. Totsiens, laat ek aan die werk spring.